Kom ons stop vandag en ons praat oor die ryk jongman. Die ryk jongman, 'n uitnodiging, nie 'n veroordeling nie. In Matteus 19 lees ons so mooi oor hierdie ryk jongman, 'n opregte soeker van Vader God. Hy vra vir Jesus: "Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te hê?" Hierdie ryk jongman het die gebooie geonderhou, ja, moreel reg gelewe, maar iets het steeds ontbreek in sy lewe. Jesus sê nie vir hom: "Jy hoef nie meer te probeer nie." Nee, Jesus kyk hom met liefde aan en sê: "As jy volmaak wil wees, volg my." En dit beteken dat hy iets moes loslaat waaraan sy hart vasgehou het. En dit was rykdom gewees. Nie omdat geld verkeerd is nie, nee, maar omdat dit die eerste plek in sy hart ingeneem het. En dit bring ons by 'n vraag wat ons almal vandag moet hoor. Aan wat hou ons nog vandag vas? En wat hou jou weg van Vader God? Miskien 'n verhouding, geld, status, besittings of jou eie planne of gemak. Alles lyk dalk goed, maar is dit regtig wat die Vader vir jou bedoel het? Matteus 6 vers 33 sê: "Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en alles anders sal bygevoeg word." Vandag roep Jesus jou weer: "Kom, volg my, laat los, sit my eerste. Stap in vryheid, vervulling en die plan wat God vir jou lewe het." Wie gaan eerste wees op die troon van jou hart? Is dit jy of Jesus?